Goeiedag, baie welkom by vandag se oordenking, waar ons saam dink oor die gewigtige tema van geloof. Dit is nie so maklik om te probeer om op 'n filosofiese vlak te dink oor wat geloof presies is, of op 'n dogmatiese vlak te probeer definieer wat ons glo nie. Dit verskil gewoon te veel. Die vraag oor geloof is egter vir alle gelowiges iets waaroor ons elke nou en dan te staan kom. Baie van ons het groot geword met die oortuiging dat my geloof in die Here rotsvas moet wees en hoe vaster en sekerder my geloof is, hoe beter vir myself. Geloofsekerheid het amper hoofsaaklik afgehang van my eie vermoë om 'n stel dogmatiese beginsels te onderskryf. Tog is die vraag of dit eers hoegenaamd moontlik is dat my geloof in die Here in my eie vermoë om aan iets vas te hou geskoei kan wees. Om in myself te soek na geloof as sekerheid is op die lang duur maar op dryfsand gebou. Daar is heelwat gelowiges wat glo dat as daar enige vorm van twyfel in my geloof te bespeer is, moet ek daarvoor so bang wees soos die duivel vir 'n slypsteen. En tog is twyfel en onsekerheid nie net 'n belangrike fase in die vorming van my geloof in die Here nie, maar 'n belangrike komponent van 'n volwasse gelowige se lewe. Iemand soos Richard Rohr sê graag dat die teenoorgestelde van geloof nie twyfel is nie, maar beheer en sekerheid. Wat sou hy nou eintlik daarmee bedoel? Daar kan ons by die voorbeeld van Thomas aanklop. Arme Thomas het deur die loop van jare 'n baie onregverdige bynaam gekry, naamlik ongelowige Thomas. Sy skeptisisme oor Jesus se opstanding het daartoe gelei dat sy naam vandag gekoppel word aan enige iemand wat sukkel om te glo. Tog is daar baie meer aan Thomas as wat ons mag dink. Thomas is waarskynlik veel meer van 'n spieël vir die meeste van ons as wat ons besef. Ons onthou vir Thomas veral omdat hy nie wou aanvaar dat Jesus opgestaan het nadat die ander apostels hom daarvan vertel het nie. In Johannes 20 vers 25 staan daar: "As ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy sy steek nie, dan sal ek nooit glo nie." Selfs sy vriende kon nie vir Thomas oortuig dat Jesus opgestaan het nie. Maar 8 dae later verskyn Jesus weer aan sy disippels en Thomas is ook daar. Jesus nooi vir Thomas uit en vra hom om na sy hande te kyk, sy vinger in die spykermerke te steek en sy hand in sy sy. Of Thomas dit gedoen het, weet ons nie. Wat ons wel lees is sy belydenis, as hy sê, "My Here en my God." Thomas se versigtige benadering tot geloof in die opstanding, het beteken dat Thomas nie sommer dadelik blindelings geglo het nie, maar eers baie mooi by sy eie verstaan en slotsom probeer uitkom het. Ons is geneig om Thomas in 'n baie negatiewe lig te sien. Thomas se twyfel het egter 'n doel gehad. Hy wou weet wat die waarheid is. Daarom sy vraag aan Jesus, ook in Johannes 14. As ons nie weet waarheen u gaan nie, hoe kan ons die pad soontoe kry? Thomas wou met ander woorde graag agter die kap van die byl kom. Ek weet nie van jou nie, maar ek sien te veel gelowiges wat sommer net alles wat hulle gesê word aanvaar, sonder om eerlik en krities te vra wat nou eintlik hier gebeur. Deel van 'n geïntegreerde en volwasse spiritualiteit is om nie net ander mense na te praat nie, maar jou eie manier van dink en verstaan oor wat jy nou eintlik glo te ontwikkel. Dis iets waarvoor ek mense graag aanmoedig. Vind jou eie dink en jou eie verstaan in gebed in die tradisie, die orthodoksie of wat ons glo en die orthopraksie of dan hoe ons glo binne die teologiese stroom waarbinne jy tuis is. Jesus se gewilligheid om Thomas op daardie plek van skeptisisme en twyfel te ontmoet, moedig ons ook aan om ons twyfel na die Here te bring. In Jesus se respons erken hy dat dit nog moeiliker gaan wees vir diegene wat nooit die bewyse gesien het nie, om te glo. Sulke mense soos ons. Twyfel en skeptisisme is beslis nie sonde nie, alhoewel die tradisionele kerk mense dikwels so laat voel, want dit laat ons weer dink oor wat ons glo. Jesus verwerp nooit eerlike twyfel nie. En 'n goeie skeptisisme is noodsaaklik in 'n wêreld waar mens maklik aan die neus rondgelei word. Twyfel en ongeloof is twee heeltemal verskillende dinge. As ons twyfel, en alle gelowiges twyfel
Op een of ander stadium kan ons doen wat Thomas gedoen het. Ons kan ons eerlike twyfel na Jesus Christus neem en hom toelaat om ons stelselmatig van sy dieper waarheid te oortuig. Ons twyfel mag ons dalk juis na 'n dieper en ryker geloofsverstaan en belewenis lei. Sonder 'n goeie skoot twyfel gaan ek nie sommer my by diep liggende geloofsverstaan uitkom nie. Ons geloof moet nie in die eerste plek daarin gesetel wees dat sekere dogmas of morele opinies waar is nie, maar om onsself oor te gee aan die altyd teenwoordige misterie van 'n liefdevolle God, wat met oneindige genade en deernis met ons bly omgaan en alles in ons lewe, ook die klaarblyklike slegte dinge, ten goede wil laat meewerk, soos Romeine 8 sê. In Jesus se bediening was daar meer as net Thomas wat nie so doodseker was nie. Selfs die ander disippels het eintlik maar eers na die opstanding en die hemelvaart regtig begin verstaan wie Jesus nou eintlik is. Mense soos Nikodemus en Josef van Arimatea, wat deur Ferdinand daai nagdisippels genoem word, word nooit pertinent as gelowiges beskryf nie. Maar in Jesus se dood en begrafnis wys hulle dat hulle lojaal is. Dalk word ons genooi om te leer hoe om gelowig en skepties te wees en so soekers na die waarheid te bly. 'n Waarheid wat vir ons Christene selfs nog ryker en dieper is as wat ons dink ons weet. Kom ons bid saam. Dankie, Here Jesus, dat U ons altyd ontmoet in ons vrae en ons nooi om nie eerstens te vertrou in idees en oortuigings nie, maar onsself eerstens oop te stel vir die misterie van wie U is, wat altyd dieper en ryker in ons lewe wil ontvou. Amen.